Hier nou 'n kliniese vertoning deur jou span. Wat sê jy? Ja, net so dag se klinies. Die score is eintlik baie hoe die game gegaan het. Was maar groot verskil tussen die spanne gewees as sy ons verwag het. Hulle het by ons gee op hulle tuisveld nie. Hulle is gewoonlik baie sterk op hulle tuisveld. As maar net ek dink ene waar ons baie meer voorbereid was as hulle en ons kon dit deurgetrek het. Ons het seker baie meer as hulle gehad het en dis hoe ons so ver gewen het vandag, ja. Dit beteken dan ook dat julle kwalifiseer vir die uitspeelronde. Julle gaan vorentoe. Hoe voel jy daaroor? Ja, ons is baie bly, baie bly. Ons het laas jaar het ons hierso ons laaste game gespeel. So ons gewen het, ons deurgegaan het. Ons was in dieselfde bootjie vandag. Vandag het ons gewen, so obviously. Ek is baie trots op die boys, baie trots op almal agter die skerms. So obviously wat ons wil gehad het in die begin van die season, ons is nog 'n stap nader aan wat ons wil doen en is om die finals te wen. So ja, ons is baie trots en ons voel baie bly. Okay, met die finale in die oog, wat is julle planne vir die tydjie wat nou kom? Ons plan, ons het soos in 7 weke om voor te berei, is baie tyd. Waar jy af lê, so jy kan maak of breek. Jy het genoeg tyd om voor te berei, maar as jy nie voorberei nie, die ander spanne speel nog. Soos die spanne in die noorde, hulle speel ek dink 10 games. Ons het maar net 4 games speel hele season, so op die aan die werklik is ons regtig agter met die games. Ons het net 4 games gespeel, hulle het al 10 games agter die blad, maar ons het genoeg tyd om voor te berei om vir hulle te gaan kry in die finale, wie ever bo eindig in die noorde. Wat is jou boodskap aan die ouens van Swallows? Soos die boodskap aan ouens van Swallows is, soos hoe jy regtig terugkom na so iets, is maar net kyk waarvan af jy kom. Swallows is maar span, hy verloor die jaar, maar volgende jaar kom hy weer sterk terug. So 'n ou wat maar geslat word, kom maar sterk terug na dit so. Hulle is 'n groep jong ladies, is baie goeie talent hier in Lüderitz. Soos almal kan sien, so hulle moet net vashou. Obviously hulle gaan nie oornag goed raak as 'n span nie, maar dit gaan tyd vat, maar so hulle moet net saam staan. Hulle het 'n goeie coach. Hulle het al gewys, hulle het al twee keer dieselfde first division gewen, so daar's baie talent, so hulle moet net maak en gebruik.